Goeiedag mense. God kan die eenvoudigste en die simpelste instrumente in sy koninkryk gebruik. En is lekker om te weet dat as jy werkelijk vir hom leef, dan is jy op die regte plek, op die regte tyd. God sal jou gebruik as jy oop is. Ek onthou, nou vat ek my kinders vir swemlesse. En normaalweg gaan sit ek daar en kyk hoe hulle swem, maar die dag, toe is ek honger, en ek besluit, ek gaan gauw na McDonald's toe gaan, om vir myself gaan McDonald's burger of twee te koop. Nou staan ek aan McDonald's in die tou, ek gaan sommer in, vat nie die deur hy nie, en ek sien daar sit twee vrouwens in gesels. En die Heilige Gees sê vir my, gaan praat met die twee vrouwens. En ek voel, nee joh, ek kan nie dit doen nie. En so voel ek het net weer en weer. Ek moet met die vrouwens gaan gesels. Op die einde van die dag kry ek my bestelling en ek stap en ek voel het weer. Maar ek besluit, ek gaan een kant sit en net eerst daar oor bid. En toe ek daar oor bid en ek weer die bevestiging kry, toe stap ek na die vrouwens toe. En ek sê vir hulle, kan ek hier by julle aansluit? Man, weet jy, hulle kyk my onmiddellik aan, soos, waar kom jy vandaan? Kyk my aan asof die kat my ingedraad, soos die Afrikaans sal sê. En ek sê net daar vir hulle, weet jy, ek het hierdie gevoel gehad, ek moet met julle kom praat, oor Jesus. Weet jy, hierdie een vrou, dit is, of sy behoorlik wil omval, van verbasing, sy wys my op haar selfoon. Toe is hulle besig om op die selfoon, hulle die Bybel op die selfoon gegoogel, en daar is een geskrifgedeelte waarmee hulle vashak, waarmee God my toe nou kon gebruik om dit vir hulle oop te maak. Maar ek sou vir jou sê, toe ek daar wegstap, toe voel dit vir my of ek meer geseend is as wat die vrouwens dalk gevoel het dat hulle geseend was. En ek kon net gesien het, dit was vir ons allemaal so opbouwend. En so lekker gewees. En ek wil vir jou seën in Jesus naam, en ek wil vir jou vra, wees net oop, en wees net sensitief vir die leiding van die Heilige Gees. Moet niks op mense afdwing nie, maar as jy twyfel, moet dit nie doen nie. Maar as jy geloof het, stap uit en doen dit. Ek seën jou in Jesus naam.